DJ, gooi hem mee. Ons is gelukkig, gebukken en geen pijn nie. Ja, ons sukkel, maar ons druk dier, ons gaan nie huil nie. Ons is gelukkig, gebukken en geen pijn nie. Wat weet jy van, sê goed soos, aware, hier maak ons die kerry steek aan, katse snor, vlie op die plafond, die baarman is dood, stamping stoot, sulke goed. Dit was 'n paar maande toe die son die my lewe bars, dit was 'n paar geraamtes rond in my klerekas, toe my ma en hare nog onder my skedel was, toe my ywer my gestoot het, gelabelde pastoor, ek was 'n leier by geboorte, independent view, in die lange gras gekamouflage as 'n enkel leeuw. Kaap, Noord-Kaap, PE, Kimberley, Johannesburg, allemaal verskillende taal, manier van hoe hulle praat, Afrikaans, idiome, uitdrukkings, hulle toon, hulle manier hoe hulle woorde saamskakeer en goed is. En die feit bly blaar, as ek gebril het vir julle, dan was het 5 mile fair, en hulle begin een prijs bly sê, dat hy is 5 ster. Nou lyk het my dat 5 ain't fair, as jy wonder hoe ek voel wel, kyk my ster, dit hang pap. Reflecteer shame, maak ek geraas as ek hard skree en ruim, dis jy altyd laat brasse bang wees en kwijn, die brul wat ek brul is ook soms hartseer en pijn. Jy moet besem is een leeuw bra, jy moet besem is een leeuw. Want taal vir my is meer as net ruimpies, is meer as net klank, is een geestelike ervaring. Wat even God vir jou is, het ek om kry dat het dier die taal gekom. En vir my, ek het liefde ervaar dier die taal, ek het pijn ervaar dier die taal, ek het blijdskap ervaar dier die taal, alles. Ek is soekend na my roeping, maar ook sympathie, want toe ek volwassen geraak het en uit my dop, was die verrassing dat brothers my uit moes skop. Ek so onderwonde dat lyk ek raak jy gezondie, so sonder hom loop ek in die aanwind rondie. Dis pijnlik, maar leeuws kan nie tranen stortie, niks respect as ek rep, ek moes uitrafel my geskeer. En ek was na en frek, de staffa buiten in die reen, net die skreps kon ek lek van die tafel heil en kreen, geveg om my plek as 'n alfa myl in te neem, want jy moet besem is een leeuw bra, jy moet besem is een leeuw. God praat Afrikaans, is meer as net 'n rymboek, autobiografie van my lewe, vastgevat binnen in idiome en uitdrukkings, wat jy miskien nog nooit gehoor het. Gaan luister net mooi en jy sal hoor, God praat Afrikaans. Ja, ons sukkel, maar ons druk deur, ons gaan nie heilie.